Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. Goeiemôre, baie welkom by Stroomop. Dis Nuuspod se daaglikse kommentaar op koerantvoorblaaie en ander aanlyn nuus. Dit is Donderdag, die 7de Julie 2022. Ek kan sweer, dit was net nou nog gisteraand gewees. Wat lê voor? Môre. Draak al hoe vinniger. Maar baie welkom by Stroomop en dankie dat julle elke oggend saam kyk. Dis 'n redelike vol program vanoggend, so ek gaan sommer dadelik wegval met al die nuus wat ek vanoggend bymekaar kon maak. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Maar mens moet dan seker eers 'n slukkie kaptein se moer neem. Goeie genigtig. Net om wakker te word, man. Ou kan nou maar so dadelik begin werk nie. Ons neem onsself te ernstig op, man. Vat 'n sluk kaptein se moer as jy dit al aan die hande gekry het. Andersins jou eie vertroosting wat jy hierdie tyd van die oggend al bymekaar gemaak het. Baie dankie Olof vir die mooie begroeting daar. Baie dankie vir daai super chat wat jy daar ingegooi het. En ek wil vanoggend wegval met 'n berig uit Netwerk 24 uit Verklaar Beurtkrag tot noodtoestand, so kan dit beëindig word. Suid-Afrika moet 'n energie noodtoestand verklaar en die hele land moet net een doelwit hê om beurtkrag te beëindig. Suid-Afrika kan nie die doelwitte van die nasionale ontwikkelingsplan behaal sonder energiesekerheid nie, sê die Nasionale Beplanningskommissie. Die kommissie sê Suid-Afrika moet dringend nog 10.000 megawatt se opwekkingsvermoë begin bou, of ten minste die tenders daarvoor uitreik, asook 5.000 megawatt se bergingsvermoë. Ja, you telling me. Die kommissie het Woensdag in 'n verklaring kommer uitgespreek oor voortsleepende beurtkrag wat sedert 28 Junie gereeld so hoog as fase 6 is. Dis sover bekend die eerste keer dat die kommissie wat in 2010 in die lewe geroep is en kenners uit akademie, private sektor en staatsdiens inspan om ekonomiese beleid vir die lande te ontwikkel, om in 'n verklaring uitlaat oor beurtkrag, en hulle sê energiesekerheid is 'n baie belangrike element. Ja, ek weet net nie hoe ou dit gaan doen nie. Ek is baie skepties op die oomblik oor enige iemand wat enige iets sê. Dis amper of dit vir my onhaalbaar voel. Kan 'n mens so negatief raak? 'n Mens kan, man. Ek sien nou Max de Pre skryf ook ietsie daar oor hierdie week. Hy raak toe nou ook baie bekommerd oor almal wat so negatief raak. Ek wil gou sy brief vir julle voorlees. Nee, Max het toe nou ook raak gesien, die mense raak vreeslik swaargallig en swaarmoedig. Toe skryf hy nou, en dankie vir Henny wat hierdie van my aangestuur het. Hy skryf toe nou, net so dag of 3 vroeër, skryf hy 'n nuusbrief van die Vrye Weekblad lesers. Ek dink nie daar was al soveel swaarmoedigheid in Suid-Afrika tydens my volwasse lewe as nou nie. Mense voel asof die wiele skielik heeltemal begin afkom, asof ons donkerste vrese bewaarheid word, asof ineenploffing en anargie ons voorland is. Dit het in die 1980s rof met ons gegaan hier aan die suidpunt. Die doemprofete het gepraat van 'n burgeroorlog. Maar daar was daarom altyd die hoop dat rassehaat en bloedlus nie in ons nasionale DNS is nie, dat daar genoeg redelike mense aan alle kante was en dat 'n oplossing tog wel gevind kan word wat na 'n beter toekoms sou lei. Dit het ook toe so gebeur. Waar is die hoop vandag dat dit vorentoe beter sal gaan? Daar's geen Mandelas op ons horison nie. Ons is vandag almal psigies 'n bietjie vuisfoos na die pandemie
en laasjaarse anarchisme en oproer in KwaZulu-Natal en Gauteng. Dis die week nou presies 'n jaar gelede. Toe val Vladimir Putin Oekraïne binne en die brandstofprys skiet die hoogte in, met kwade gevolge vir die inflasiekoers en kospryse. Die helfte van die potensieel ekonomies aktiewe mense sit sonder werk. Meer as die helfte is nou deels of hoofsaaklik van sosiale toelaas afhanklik. Miljoene kinders ly honger. En intussen woed die verkrummeling van die staat voort. Korrupsie bly op die hoë vlakke van die Zuma-era en die polisie is lankal nie meer in staat om ons veilig te hou nie. Baie van ons het nog aan 'n bietjie hoop vasgeklou. Ons president is 'n goeie man, ons moet net 'n klein bietjie geduldig wees. Hy gaan sake regryk. Ons trek ons oë op skreefies, op soek na groen lote. En toe moes ons hoor, hy het miljoene dollars in 'n rusbank op sy plaas aangehou, en toe dit gesteel word, het hy dit nie by sy naaste polisiekantoor gaan aanmeld nie. Hy wil boonop vir ons verduidelik wat werklik gebeur het nie. Hy wil duidelik eers al sy eentjies in 'n ry kry om 'n argument vir plausible deniability te kan aanbied. En regter Raymond Zondo sê 'n paar ongemaklike goed oor hom. Cyril se voete is toe van klei. Maar toe fase 6 Beurtkrag ons tref, verdwyn die laaste strale hoop soos mis voor die oggendson. Ek gaan nou nie verder die hele ding lees nie, maar hy eindig dit so. Hy sê, ons, dis nou hoofsaaklik bruin en wit middelklas mense wat tot die Vrye Weekblad familie behoort, sal moet kop hou in die weke en maande wat voorlê. Ons moenie met 'n blinde pessimisme deel van die probleem word nie. Te hel met die politici en geraasmakers. Ons is mense van Suid-Afrika, nie Ys Magashule, Karl Neas, Julius Malema of Irvin Jim, selfs Cyril Ramaphosa nie. Ons is die Springbokke, wat na 'n patetiese vertoning Saterdag teen Wallis in die eerste helfte van die toets met guts en hart teruggeveg het. Ons is Lucanio Am, ons is Makazole Mampimpi, Eben Etzebeth, Cheslin Colby, Jasper Wiese en Damien Willemse. Vasbyt mense, skryf hy. So ja, daar is inderdaad amper 'n kollektiewe swaarmoedigheid, vaardig, reg oor die land. En dit het inderdaad die risiko, dink nie Max is verkeerd nie, dit het inderdaad die risiko hou die risiko in, om van ons regtig donker pessimiste te maak. En dit wil ons nie. Ek is nog altyd 'n voorstander daarvan, en ek het dit al duidelik gesê, dat, kyk, dis net so sleg, meen ek, om 'n lighartige optimis te wees, wat glad nie sleg raak sien nie. Ek dink dis ewe skadelik as 'n donker pessimis. So, ek dink ons moet erns, daar's maar altyd hierdie ding van slaan 'n middelweg in. Ons moet vir mekaar wys op dit wat sleg is. En ons moet klaar daaroor. Ons moet dit nie ignoreer nie. Ons moet dit aan die kaak stel. Ons moet dit die heeltyd hier voor ons hou en ons moet 'n strewe daarna hê om van dit ontslae te raak. Maar moenie dat die donker pessimisme jou oorspoel en verlam, dat ons op die ouend niks gaan doen nie. Die sege oor, hoor nou vir my die sage oor Landbank, die woed voort, Netwerk 24, wat by monde van Anina Burger berig, die Landbank het in 'n ondersoek bevind dat hy nie boelietaktiek gebruik het, om boere wat nie hul lenings kan terugbetaal nie van hul plase te verdryf nie. Die bank het Woensdag tot die bevinding bekend gemaak, nadat hy die bewering teen hom self ondersoek het. Ja, right. Nes julle sê Landbank. Yeah, right. Intussen woed daar op die kantlyn deur middel van Landbank se prokureur Henk Strydom woed hierdie ding voort en is Karel van der Merwe, die een boer waaroor ons al berig het, hy was nie by die huis gewees nie,
maar hy het toe nou verneem dat Landbank se prokureur 'n hofbevel gekry het om hom as boer te ontwapen. Die polisie wag glo vir my op die plaas in. Eers pas hy boelie taktiek toe om my boerdery te vernietig en alle kanse op oorlewing na 7 jaar droogte te vernietig. Dan plaas hy sy gewapende magte op my grond en nou kry hy 'n eensydige hofbevel in 'n hof met geen jurisdiksie om my as boer te ontwapen. My punt, as dit met my gedoen word, kan dit met enige boer gedoen word. Vir daardie beginsel kan dit maar net hier stop by my. Ek sal weier en opstaan. Ek moet die moed hê om my wapen self te kom haal. Ek daag hom uit. Nee, hy moet die moed hê om sy wapen self te kom haal. Hy daag hom uit en hy wil weet wat is boere se opinie hieroor. En hier is daardie tussentydse hofbevel wat toe nou, ek wil nou kyk as ek hom 'n bietjie groter maak. Hulle praat hier van physical abuse, verbal abuse, emotional abuse, electronic harassment on any social media platform, intimidation, threats, psychological harassment, no contact directly or indirectly allowed. Dan is daar, ek net sien naas hierdie ene, is maar net die datum wat daarop is. O, gids, waar is hy nou? Daar is ook 'n deel wat hy sê dat hulle op sy wapens moet beslag lê. Die Vader alleen weet hoekom. Maar ja, dis hoe hierdie ding nou uitspeel. Kom ons kyk gou-gou, Soy Harman, die boer wat toe nou die verlede week of die naweek in hegtenis geneem is, hy is intussentyd uit die tronk uit. Nou ek verneem op goeie gesag, Soy kan natuurlik nou nie uitpraat op die oomblik nie, omdat hy dan nou in hierdie regstryd gewikkel is, maar ek het toe nou by betroubare bronne verneem hoe die naweek met Soy verloop het, en hy is toe nou inderdaad in hegtenis geneem, en die vreemde ding is dat Henk Strydom se verteenwoordigende prokureurs toe nou ook daar aanwesig is, en hulle toe nou die hele proses uitsit daar by die polisiestasie, en toe nou uiteindelik vir Soy sê, ja, maar ons wag hier totdat jy in die selle is, ons sien, jy word in die selle gesit. Die polisieman wat toe nou die saak aangeteken het, die kon toe nou nie glo, dat Soy nou as die krimineel daar aangebring word nie, en hy het hom baie huiwerig in 'n sel geplaas, sonder om die hek te sluit, en toe later die aand, Soy kom vroeër die week uit van 'n operasietafel af, 'n rugoperasie gehad, en toe later die aand, toe die polisie hom op eie verantwoordelikheid vrygelaat, omdat hy redelik siek is op die oomblik, man, hy is nie gesonde man nie. En op die manier het hy toe nou ontduik om nie die naweek in die tronk te slaap nie. Die hoor ek nou daar, by baie betroubare bronne, na aan hierdie ondersoek, wat toe nou die naweek gebeur het. Intussen lyk dit vir my, Soy by die huis, en Willie Spies, van Hurter Spies, wat ook een van ons borge hier op Nuuspod is, hy klim nou in die saak in, en hy gaan nou vir Soy help in hierdie stryd teen Henk Strydom. Ek wil net dit weer duidelik stel, dat Henk Strydom prokureurs baie welkom is, om kommentaar te lewer op dit wat ons hieroor gesels, en dat ek enige tyd vir hom die kans sal gee, om hier op Nuuspod sy saak te kom stel, sou hy wou. Intussen wil ek vir jou hierdie brief lees, of 'n deel daarvan minstens, want dit stel Henk Strydom se saak min of meer. Hy doen aansoek, dit is 'n vreemde ding vir 'n regter om aangestel te word vir hierdie saak. Dis nou die van Karel van der Merwe. The purpose of this letter is to request the directive on the allocation
of a judge to consider and pronounce on the 2 applications issued out of the Honourable Court, as will be dealt with in detail herein below. And hy skryf, in order to enable you properly in order to enable you to properly consider our client's request, I deal briefly with the background between the parties for the sake of convenience due to the nature of the papers filed on record. En dan skryf hy hier, my magtig is baie klein, ek wil kyk of ek het so klein bietjie groter kan maak, daar sy. Dan skryf hy hier, Mr. Karel van der Merwe and his life partner, Ms. Shani Talyard, are directors of Project Multiply and Velvet Cream, and interchangeably referred to as the companies. Dit is wat hy daar skryf, en dan in die volgende, daar is die volgende een, ek kan hom bietjie groter maak, en dan skryf hy, our client's claim against what can be phrased as a group of companies has since the inception of the litigation detailed herein above increased by an amount of approximately 10.2 million. The increase represents accumulated simple interest, i.e. not compound interest. As matters presently stand, our client is a creditor of the entities aforesaid in the amount of 83 million. As at the end of May 2022, not taking into account the costs that the bank had to incur to date hereof. It would be in the interest of all parties concerned for the second business rescue application issued by Ms. Talyard and Accuro Consultancy, as well as our client's counter application, to be set down to be heard simultaneously on the 5th of August 2022 by the Honourable Justice Mamosebu, seeing that she has intimate knowledge into the litigious background and the papers exchanged between the parties, which to date hereof exceeds 12,500 pages, excluding the pleadings filed under case number so-and-so. It's our submission that based on the history of the matter, the intricate nature of the defenses, and the fact that the Honourable Justice Mamosebu has already acquainted herself with the papers filed of record previously, it would save the burden of another judge to read all the papers already filed in conjunction with the new applications launched. Our client's counter application has been issued and filed to be heard on an urgent basis on the 5th of August. The application is in the process of being formally served via sheriff on all the parties concerned, and a copy of the founding affidavit was sent to the applicant's attorney of record via email. The applicants have therefore received proper notice of the application set down to be heard on the 5th of August. As stated, we deem it prudent to inform your office of the immense burden that the reading of the papers will occasion should the matter be allocated to a different judge that is not a fay with the history of the matter and the voluminous papers. As was dealt with in detail in the paragraphs above, we respectfully submit that the Honourable Justice Mamosebu would be best suited to determine the said matters, given her involvement in the litigious history between the parties. Die brief wat Henk Strydom dan gestuur het in verband met die saak met Karel van der Merwe. Die saak gaan voort, ek hou dit dop, daar is ander mense met wie ek praat op die oomblik, nog onderhoude wat kom, mense wat in ander dele van die land geraak word, so ons sal verder daaroor ook gesels in die komende dae. Ek wil vinnig eers stop by die storie oor Ian Cameron. Ek praat vanmiddag 2 uur met hom oor daai ineenstorting van Beurtkrag daar in Guguletu. Man, en julle het mos nou gister daai video gekyk, ek gaan hom weer wys vandag. Maar vandag het ek
het ek ook Ian se kant van die storie, en dis wat hy gesê het, dalk het van julle dit al gesien, maar die wat dit nou nog nie gesien het nie, hier kom die rede, waarom Bekkie Cele toe nou so gereageer het, soos wat hy gereageer het. Hou vas, hier kom Ian Cameron van Action Society. That would be my last radio interview that I'm doing. And most people know about the interview. It was a Cape Talk. Nee, dis beslis nie Ian Cameron daai nie. baie beslis nie Ian Cameron, maar wees nie bekommerd nie, hier kom hy nou. James. She was murdered on the 8th of May in Kailicha. She was stabbed 100 meters from where 6 other people were shot 5 minutes earlier. No one followed up that case. We did, because her sister asked us to help. Do you know where we found the suspect? In the Eastern Cape. We brought him back. He is now being detained in Kailicha. We do that because we care for the community. We patrol for them. We give them training. I don't see you doing the same, sir. And I'm tired of the excuses, and I'm tired of you making this a political thing. None of these people tonight, when they see their neighbors being slaughtered on the streets, worry about your nonsense comments about the Constitution and about devolution. They worry about surviving, sir. And I would like to end off with this. I want to graciously invite you to come and patrol without a bodyguard, without a grand car, in normal clothes with this community tonight, to get the sewage on your shoes that they patrol through. You have a problem, Mr. Minister, because you are removed from reality that the rest of us face. When I visit Mbekweni, I get out of my car and a 3-year-old little boy is taking a poo next to the road because he doesn't have a toilet. And you know what? Police don't care if something happens to them there because they don't have the resources to help. When I go to the different gender-based violence desks at these police stations, especially in the Nyanga cluster or traditional Nyanga cluster, the majority of the detectives have more than 300 dockets on their table. 300 dockets! How do you think you can do an investigation with 300 dockets? It's impossible. And then, the cherry on top, and this is my conclusion, is that many of those detectives have 300 dockets, and it's a constable detective. He just came out of the college. He doesn't even know how to spell J88. You expect him to solve the problem. Ian Cameron, baie vurig daar, en 'n groot held by baie mense vanoggend, selfs Solly Moeng, met wie ek al 'n hele paar onderhoude hier op Nuuspod gehad het laat weet, hy is baie beïndruk met hierdie Suid-Afrikaner. Net om vir jou weer die prentjie te gee, ag nou maar dit so lekker is om te kyk man, hier kom Cele, nou sê my goeie vriend Marius Bakkes, die term tuinwerker het nou skielik 'n nuwe benaming gekry, so ons hoef nou nie meer van die neerbuigende term tuinwerker te praat nie, ons kan nou van die Cele praat. So gister hier in Nelspruit het baie tuine agterweë gebly, omdat so baie Celes, weens die taxi staking, nie in die dorp kom uitkom nie. Maar hoor hierdie Cele, waarom? Did not join human rights battles yesterday. That's why I was sent to prison. That's why I was sent to Robben Island. That's why I lived in the cold water. That's why I ate bad food, because I was fighting for human rights. That's why today we have human rights. Don't teach me about human rights. Don't tell me and tell about the safety of my people. I fought for it. I nearly died for it. I was arrested for it. I was exiled for it. Don't provoke me. Don't talk things that you have studied and you have heard, you have been told about.
I've lived this life. I've lived the life of being African. I've lived the life when my mother was called a kitchen girl, when my father was called a garden boy. I've lived that life. And I'm not going to take any nonsense of somebody who regards me as a garden boy today, because you regard me as a garden boy. You come here, shut up! Shut up! Shut up! I sat here, I listened to you. I sat here, I listened to you talking nonsense. Listen, it's your time to listen. Sit down and listen, young man. Or get out! Or get out! Get out! Ja, wat 'n episode. Maar iets wat 'n mens nie sommer so in die verbygaan kan laat verbyflits nie, man. Want dit gee iets weer van wat op die oomblik in Suid-Afrika aan die gang is. Ons het nou gepraat oor daai swaarmoedigheid en daai mismoedigheid, en ons durf nie dat dit ons oorspoel, en dat die wêreld vir ons donker word nie. En presies hoe mense, hier is nou 'n stukkie predik, vergewe my daarvoor, maar ek wil net vir jou wys daarop, dat die ou soos Ian Cameron, regtig in die slegste van slegste dele werksaam is. Goeie werk daar doen, wat hy in Action Society doen, en hulle is betrokke, hulle staan op, hulle hou aan opstaan, en dis daai ding wat ek so baie vir jou sê. Ek spot nou altyd en sê ons moet ons grawe en pikstele opneem en sovoorts. Ek hoop jy weet daarom dat ek daarom regtig stewig tong in die kies sê. Die bedoeling is daarmee dat ons regtig aktief moet begin raak oor hoe om hierdie regering te werk en uit te kry. Dis wat 'n ou soos Ian Cameron doen. Julle kan nie bekostig, ons kan nie meer bekostig om op ons jesse te sit en te sê ons doen nou niks meer nie, want ons betaal belasting nie. Dis ongelukkige werklikheid wat nie meer is nie. Dit is waar ons betaal belasting, maar as dit is hoe jy dit wil hanteer en sê, okay, maar nou sit ek terug, dan gaan ons 'n probleem hê. En daai probleem gaan net al hoe groter word. Jy gaan moet opstaan. En regtig aktief betrokke raak. Want mense kom en sê dit nou maar, ons kan dit nie meer ontken nie, dis 'n vervalle freaking samelewing waarin ons is. Dis 'n groot gemors. En die enigste manier om 'n groot gemors reg te maak, is om te begin skoonmaak. En die enigste manier om skoon te begin maak, is as jy opstaan van jou jus af, en skoonmaak. So, ons het regtig, ons het ook, behalwe vir die gees van waarneming, wat ons nodig het is ook 'n gees nodig om vir ons op ons voete te tel, en te loop skoonmaak. Te loop heel hou. En nie net te kla nie. Jy kan kla soveel as wat jy wil, maar dan moet jy iets doen ook. Jy kan nie net kla en terugsit nie. Jy gaan iets moet doen ook. Ons is my preek vir die oggend. Kafriekampies. Hier in Helspruit loop dinge maar wyd, jong, en die paaie is gesluit. Gisteraand bel 'n ou my, hulle kind moet van Middelburg se kant af in Helspruit kom, sodat hy
sodat hulle hom van daar af, van Marlof Park af kan kom haal, hier in Nelspruit. Hulle kan nie deur kom Nelspruit toe nie, die pa en die ma kan nie van Marlof Park, van Malalaanse kant af deur kom Nelspruit toe nie. So toe sit nou 'n groterige gemors. Ek sal nou vanoggend probeer uitvind, wat het verder gebeur, en hoe hulle toe nou, want hulle toe nou maar probeer om vir die kind slaapplek ergens te reël. Maar dis hoe erg dit op die oomblik is. Ek self moet my dogter in Pretoria gaan haal, en ek moet vandag ry om dit te doen. Ek weet nie of ek sal kan nie. Ek sal later die ouens bel, maar dit lyk vir my vroeg vanoggend het die mense alweer begin by mekaar kom. Ek sien die nuutste boodskap hier. Is so 'n uur gelede. JOC reported that it was activated again this morning. There are currently conflicting reports regarding public transport. No closures have been reported in Bombela thus far. Some outlying areas are reported as closed. Ek weet daar by die S-draai tussen Machado, ek weet nie wat is Machado se nuwe naam nie, en Schoemans Kloof is daar blykbaar probleme deur die nag gewees. So hulle is, ons is nou nog onseker wat die dag inhou hierso. Ek sal moet kyk later hoe loop hierdie saak. En waartoe gaan hy? Sal ek in Pretoria kan uitkom? Dis eintlik my groot vraag. Sal ek in Pretoria uitkom? Nou ja, ek het later vandag, ek sal sê ons het meer mense soos Ian nodig, later vandag 2 uur, het ek 'n onderhoud met Ian Cameron, en dan sal hy so hier net na 3 waarskynlik gepubliseer word, Saal. Marula Media, vuurwapen-eienaars kan nou vir lisensies aansoek doen. Vuurwapen-eienaars wie se lisensies verval het, kan nou om nuwe lisensies aansoek doen, sonder om hul vuurwapens vir veilige bewaring by die polisie in te dien, terwyl die aansoeke verwerk word. Die jongste riglyne en direktiewe vir die verwerking van vervalste vuurwapenlisensies, bevoegdheidssertifikate, tydelike magtigings en permitte volg na onlangse uitspraak deur die konstitusionele hof wat bepaal dat die eienaar van 'n vuurwapen waarvan die lisensies verval het, steeds die wettige eienaar bly en nie sy eienaarskap van so 'n vuurwapen verbeur nie. Kom ons vat 'n slukkie kaptein se moer. Julle moet gaan Google nie, bestel kaptein se moer. Ek beloof jou, jy gaan nie spyt wees nie. Google dit net. Kaptein se moer, ek sê jou wys hoe maklik dit is. Kaptein se moer. Daar kom hy op, man. Daar sien jy dit. Sommige dadelik in die beelde is hy daar, en dan gaan jy net af kaptein se moer koffie, daar is dit die Facebookblad, en daar is kaptein Brand. Dis ook die tuiste van kaptein se moer. Gaan Google dit net, dan bestel julle dit daar. Dis regtig. Dis smaaklike koffie. Ek jok nie vir julle nie. Dis regtig heerlike koffie. Ek sien in Kaapstad, ek moet nou net weer daai ding kry van Cornelia af. Cornelia stuur gister vir my 'n berig. Daar is hy. Kaapstad het besluit om sy derde party betalingskanale vir die betaling van verkeersboetes te verander, en Cornelia het laat weet, sy kan hulle maatskappy Fines for You kan vir julle help daar in Kaapstad se wêreld, in die Kaap, as julle probleme het. So Google Fines for You, en hier kom 'n stukkie, net om vir jou te laat weet wie Fines for You is. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge.
Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie. En die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Daar sy, Fines for You, Google hulle net. Jy sal hulle maklik kry. Hulle doen self wonderlike werk met boetes, veral vir maatskappye. So as jy 'n maatskappy het met boetes, asseblief. Hoorie, mense man, ek wil gou vir julle vra, asseblief onthou, asseblief dat hierdie materiaal word gratis beskikbaar gestel, ons onderhoude. Ek het gisterand 'n heerlike gesprek oor RSG gehad met Theo Venter, Dirk Coetzee en Hendrik Wijngaard, oud kollega van my daar by Monitor, het ons so 'n bietjie oor nuus en die aard van nuus gesels na aanleiding van die RSG debakel. Julle kan dit gaan kyk, en as julle hou van Nuuspod se inhoud, asseblief man, oorweeg het om vir ons te help. Jy kan dit doen deur die super chat knoppie te druk, of die super thanks, en blykbaar, as jy dit wil kan doen, moet jy 'n YouTube rekening hê, maar dit kos niks om 'n YouTube, dis soos 'n Facebook, jy maak hom vinnig oop man, om die waarheid te sê, ek dink jy kan dit doen, deur jou Facebook met hom te connect. So asseblief, help vir ons, om aan die gang te kan bly, om vir julle nuus te kan bring, in Stroomop in die oggende, in onderhoude wat ons doen. Ons onderhoude doen ongelooflik goed die laaste tyd. Ons is op amper 2,2 miljoen views. Ons views skiet nou absoluut die hoogte in. Ons is amper op 16.000, wel ons is sterk op pad na 16.000 intekenare toe. So, ons doen regtig goed mense. Maar as jy nie kan sien op buite dra finansiëel nie, die beste wat jy dan kan doen, subscribe, druk hy like knoppie, share ons, en maak ons duidelik vir ander mense. So, asseblief, dink daaraan, dit help vir ons om aan die gang te bly, en natuurlik het ek baie groot waardering daarvoor. Sit jou naam by, veral as jy dit in die, as jy vir ons inbetaling in die bankrekening maak, dan kan ek ten minste vir jou dankie sê, vir jou ondersteuning. Net so voor ons aangaan, mense, om vir jou te wys wat ek bedoel daarmee, hierdie kollektiewe vervallenheid wat besig is om Suid-Afrika, of wat vaardig is in Suid-Afrika, en dis die simptome daarvan. Kyk 'n bietjie wat gebeur hier in die volgende video, wat ek vir jou gaan wys. Die ouens wat nou nie op die video luister nie, en so by the way, van gister af, is Stroomop ook op podcast beskikbaar. Ek plaas die skakel daarna elke dag op Facebook, so jy kan ook op die manier na Stroomop luister. Jy gaan nou ongelukkig nie kan sien wat hier gebeur nie, maar dis 'n klomp mense wat op 'n bus sit, op 'n snelweg, en oor en weer tussen 'n bus en 'n kar klim. Maar kom ek wys vir julle, en dan die ouens wat nie kyk nie, ek sal kyk of ek vir julle net so na die tyd kan beduie, wat hierdie mense gedoen, is absoluut stapel gek. Ek vind daar ry die bus nou, en daar sit 'n ou, staan 'n ou, klomp mense bo op die bus, 'n ander ou hang hier uit die kar uit. 2 ouens, dan sal 'n ou wat tussen die bus en die kar inklim. Goeie genigtigheid. Hy probeer tussen die bus en die kar oorklim in die kar terwyl hulle beweeg, en 3 ouens staan bo op die bus. Nou wonder hulle wat sal gebeur. Wat het gebeur? Hulle is nou op die snelweg.
Daar hang 'n ou nou uit die kar uit 'n ander kar uit. Unfreaking believable. Mense, daar's 'n gees van wetteloosheid vaardig in hierdie land. Ons kan dit nie bekostig nie. En jy kan jou deel doen deur regtig weg te bly van enige vorm van onwettigheid af. Ons kan nie hierin verval nie, regtig waar. Dit is Hemel, ek is skoon at a loss of words. Dis nie reg nie. Dis nie reg nie. Dis glad nie reg nie. Julle moet nie bribes vat nie. Julle moet nie goeders verkeerd doen. Net omdat dit makliker is om in hierdie land te oorleef op die manier nie. Asseblief, moet dit nie doen nie. Dis op die manier wat jy kan help om hierdie onwettighede te staai. Advokaat vriend van my laat weet nou net vir my per WhatsApp dat hy aansoek om 'n spesifieke regter 'n baie vreemde ding is van Henk Stroomop hulle, maar ek gaan vir Henkele die geleentheid gee om te antwoord. Hulle het die kans om met my te kom praat hier op Nuuspod en hulle saak te stel. En ek dink dit is nou al duidelik dat Nuuspod vir enige iemand het. Ek bedoel, freaking hell, as ek met Karl Nia se onderhoud kan doen. Ja, so, julle is welkom. Henk Stroomop prokureurs, julle is welkom om met my te kom praat hier op Nuuspod. Waar is daai nuus nou? Die volgende storie wat ek vir jou wil vertel, dis 'n baie ontstellende ding. Ek kan nie glo dat so iets gebeur nie, ek moet hom nou net soek, want hy het nou teruggespring. Daar is hy. Bekende Belfast boere verskyn in die hof op mensenhandel klagtes. Kaptein Sekgotor, die woordvoerder van die Valke, het bevestig dat 'n pa, Cornelis Johannes Uys en sy seun Cornelis Johannes Albertus Uys in aanhouding bly nadat hulle Sondag 3 Julie deur die Valke se eenheid teen ernstige georganiseerde misdaad in hegtenis geneem is. Onthou julle, ons het daai storie gedoen, daar was toe nog nie name by nie. Hulle arrestasie het gevolg na 2 ander verdagtes, Carlos Bernardo Guambe en lyk vir my nog 'n ou Guambe gearresteer is vir mensenhandel, waarby 9 slagoffers, insluitend 7 vroue, 9 kinders onder die ouderdom van 5 en 23 mans oor die ouderdom van 18 van 'n plaas in Dullstroom gered is tydens 'n multidissiplinêre operasie wat die Valke Flying Squad en Departement van Arbeid en Binnelandse Sake ingesluit het. Dis verskriklik. Ek hou daai storie dop, ons weet nou nog nie wat daar gebeur het nie, maar ons kyk wat daar gebeur, en dan het Daily Friend, wat ook vra dat Beurtkrag tot noodtoestand verklaar moet word, soos wat ons nou aan die begin gesê het. En dan net vinnige verwysing na Boris Johnson. Dit lyk vir my, hy is op die oomblik diep in die moeilikheid, en hy weier om uit te klim. Hy sê hy gaan hierdie ding fight. Maar daar's al hoe meer ministers wat bedank het. Daar's nou iets soos, dat ek gou kyk, 20 ministers en 17 wat is ministerial aids, wat bedank het in protest teen Boris Johnson, maar sy redding lê daarin dat hy reeds 'n mosie van wantroue oorleef het, en dat hulle die reëls gaan moet verander so bietjie
om weer op 'n mosie van wantroue te sit, maar dit lyk vir my, ons kan maar aanvaar. As ek die geskiedenis van die Britse politiek reg interpreteer, dan kan ons maar aanvaar Boris Johnson se einde is hierso. Dis nie sommer dat jy in die Britse politiek so storm oorleef nie. Nie sommer nie. Theresa May het dit ook uitgevind. As hulle eers hulle mes in het vir jou. Dis dit nie so Cyril wat kan sê wat, ek sê niks. Nee, daar haal hulle vir jou uit. So ek dink ons kan maar binnekort verwag dat Boris Johnson die tuig gaan neerlê. Nee. Nog 'n nuwe Britse premier wat op ons wag. Kom ons kyk maar wat gebeur daar. Mense, dit bring ons aan die einde van vandag se program. Ek het nog stories. Ek het altyd te veel stories bymekaar gemaak. Maar ja, kom ons begin hierdie dag. Ons moet sekerlik ook gaan werk. Ons kan die hele tyd nuus kyk en nuus luister nie. Dit is heerlik om met julle te gesels. Baie dankie dat julle elke oggend saamgesels. Onthou om ons asseblief te ondersteun. Dit help ons regtig baie. Selfs die kleinste bedrag. Net om aan die gang te bly en aan die gang te kom en Nuuspod uit te bou. Ons is nou al amper 2 jaar hier sonder enige hulp. Maar van hier af, as ons verder wil uitbou, het is regtig hulp nodig. So as jy kan help, adverteer by ons. En help ons op die manier. Jy moet 'n lekker dag hê. Dis donderdag, is amper naweek, né? Short, alle heil en seëns. Ja, kom stankie. Moenie laat Suid-Afrika jou onderkry nie. Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel.